Wat is die ene van die twee? Die linkerkant steen, maar hy staan sleg in sy gat. Op die achtersteen sy gat. Oké, hoi. Hoi! Linkerkant steen. Mooi van hierdie kant. Hy is wiekie achter die bos. Yes, maar hy wil die dinge te warm sien. Hey! Hey! Okay. Oh.